Tracy en Tertius bots oor Tonic. Nicolette kry meer perspektief na haar skokkende terugslag en Katrein se geheime begin uitkom met groot gevolge. En dan Australië. Is Tracy regtig op pad uit? Hallo almal, ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Kom ons kyk wat die week van 11 tot 15 Mei vir ons gaan inhou. Maandag 11 Mei. Tracy en Tertius bly koppe stamp oor Tonic en is duidelik hierdie stryd is nog lank nie verby nie. Intussen gee Nicolette se opskop uit die chirurgieprogram haar iets wat sy lanklaas gehaat het, duidelikheid. Maar nie almal vertrou wat aangaan nie. Ella begin twyfel oor Tertius se ware motiewe. En dan die bom bars. Katrein se ware identiteit word uiteindelik onthul. Wie dink julle is sy? Dinsdag 12 Mei. Eis en Nicolette verruil die hospitaal vir Buffels Bay. Katrein maak haarself gemaklik deur by Naomi en Louis in te trek. En Tracy, sy kom met 'n nuwe voorstel vir Tertius, maar gaan hy by? Woensdag 13 Mei. Die liefde blom tussen Eis en Nicolette en hulle leer mekaar beter ken. Kyk, die paartjie helder behoorlik die skerms op. En ek is bly hulle is saam. Soos julle al reeds weet, ek is 'n groot Eis en Nicolette aanhanger. Ek hoop net hierdie paartjie hou. Terwyl dit gebeur, verander Tracy so 'n bietjie taktiek en lok Tertius reguit in 'n lokval in. Kinderstories wat sy rond te doen, veroorsaak dat Katrein tot 'n skokkende realisasie kom. Donderdag 14 Mei. Nicolette en Eis geniet hulle vakansie, maar die rustigheid hou nie lank nie wanneer onverwagse gaste opdaag. Katrein hou Ella soos 'n valk dop. Duidelik is daar meer agter haar belangstelling. En Tracy stort haar hart uit teenoor Naomi, maar gaan dit haar beter laat voel of dinge net meer kompliseer? Vrydag 15 Mei. Die drama bereik 'n hoogtepunt wanneer Nicolette instem dat haar gaste kan bly. 'n Besluit wat heel waarskynlik nagevolge kan hê. Katrein erken uiteindelik aan Johan dat sy presies weet wie Ella is en dit kan alles verander. En dan die groot oomblik. Tracy neem 'n finale besluit oor Tonic en Australië. En is dit totsiens of net die begin van iets nuuts? So, nou moet julle vir my sê in die kommentaar, gaan Tracy regtig Australië toe trek en Tonic en alles opgee? Wie is Katrein regtig? En wat dink julle van Nicolette en Eis se vakansie? Dink julle daar gaan nog baie drama daar gebeur? Sal maar moet wag en sien. Vir nog binnelanders drama, gaan kyk gerus na my binnelanders playlist hier op die skerm. Daar's hope video's wat jy nog kan binge. So, ek hoop julle geniet dit. Bly dramaties en ek sien julle in die volgende video.